Voel dit vir jou asof jy die Here jou God dien, maar tog gaan jy deur 'n moeilike woestynseisoen? Jy weet daar's 'n belofte oor jou lewe. Jy glo onsse Vader het vir jou 'n droom gegee. Maar tog lyk dit asof jy op 'n lang en moeilike pad is. En diep, diep in jou hart wonder jy, hoekom vat Vader my nie net op die kort pad na die droom wat hy vir my het nie? Hoekom so 'n gesukkel? Dalk voel jy soos Josef. Hy het 'n droom van Abba Vader ontvang, maar kort daarna was hy in 'n put en later in die tronk gegooi. Hoekom moes hy daardeur om by die droom uit te kom? Of dalk voel jy soos Dawid. Hy was 'n jong seun gesalf as koning, maar moes 'n reus verslaan en moes 8 jaar hardloop van sy eie koning wat hom wou doodmaak. Hoekom het die droom wat Vader vir hom het nie net gebeur nie? Hoekom was die rooi tapuit nie net uitgerol toe hy gesalf is nie? Hoekom eers deur 'n lang proses? Die woord leer ons 'n diep waarheid in Eksodus 13 vers 17 waar daar staan: Toe God Israel uit Egipte gelei het, het hy hulle nie die kort pad gevat nie, al was dit nader, het hy hulle deur die woestyn gelei. En dalk vra jy vandag maar hoekom? Want ons hemelse Vader het geweet, as hulle te vinnig opstand of oorlog sou teekom, sou hulle bang word en terugdraai na Egipte. Hulle sou bang word, opgee of hulle sou koot. Sien jy die prentjie? Soms neem Vader ons nie op die kort pad nie. Nie omdat hy ons straf nie, maar omdat hy ons liefhet. Ons hemelse Vader weet watter seisoene jou geloof bou, jou karakter vorm en jou voorberei vir die belofte wat voorlê. Jy sien, in die woestyn leer 'n mens om op haar Vader te vertrou. In die woestyn bou hy jou geloof. In die woestyn leer jy om nader aan hom te wandel in totale afhanklikheid. Soos jy vandag voel jy's in die woestyn, moenie moed verloor nie. Abba Vader het jou nie vergeet nie. Hy lei jou, sy oë is op jou en wil jou leer en gaan na die weg wat jy moet gaan. En hou die volgende diep binne in jou. Die bestemming is nie die belangrikste nie. Die reis saam met hom in intimiteit is. Want terwyl jy stap, bou hy iets binne jou wat die belofte sal kan dra.